Hallo, dit is weer Melvin. Ek het toe ek klein was, is ek gediagnoseer met glaukoom. Dit is 'n oogkondisie. En ek het in Noord-Kaap gebly en daar was nie oogspesialiste nie. So toe ek in die Kaap kom, was daar 'n oogspesialis wat my regterkant se oog kon red, maar dit was te laat om die linkeroog te red. So dis hoekom my linkerkant se oog verkleur het, blou verkleur het, want daar kom nie suurstof of lig in nie. En ek is toe na 'n siggestremde skool toe in Worcester. As ek vakansies huis toe gegaan het, het mense altyd vergaap aan hoe ek lyk. En ek het toe besluit na skool dat ek by 'n modelagentskap gaan aansluit. Ek het al deelgeneem aan twee kompetisies en in die een kompetisie was ek al 'n Miss Runner-up gewees. Ek het net besluit dat ek is moeg van mense wat die heeltyd my kyk. So ek gaan vir hulle 'n rede gee om my te kan sien, sodat wanneer hulle my weer sien, dat hulle nie hulle vergaap aan my nie. En ek wil net vandag vir jou kom sê, as jy skaam voel, moenie skaam voel oor hoe jy lyk nie. Die Here het ons almal spesiaal geskape en jy is uniek in jou eie vorm. So, as jy bang is om aan te sluit by die Legacy Builder program waar jy video's moet maak, daar is 'n opsie om faceless video's te maak, maar ek wil jou vra om nie skaam te wees oor hoe jy lyk nie. Ons almal is uniek en spesiaal en almal het verskillende opinies oor mense, maar moenie dat dit jou afsit nie. Vergeet oor wat mense dink en sê van jou. Jy is mooi en spesiaal in jou eie manier.